Trouwe hemelse Vader, dis met diepe dankbaarheid dat ons as die kinders die naam in gebed kan aanroep. Ons is ook dankbaar dat ons die voorreg het om in ons eie taal die woord te kan aanhoor as dit vir ons voorgelees word. Dankie dat U op so wyse met ons in gesprek tree. En ons weet ook dat U op 'n besondere wyse deur die Gees so in ons harte werk as ons U woord lees of aanhoor, dat ons daardeur opgeroep word tot gehoorsaamheid en geloof, en dat ons geïnspireer word tot liefde teenoor U en teenoor ons medemens. En ons pleit dat dit juis is wat by ons en in ons sal gebeur as ons nou U woord lees en na die verkondiging van die woord luister. Hoor ons, Here, in Jesus se naam. Amen. Markus 13 vers 31. Juist op die tydstip het sommige fariseers vir hom kom sê: "Gaan weg, vertrek hier vandaan, want Herodes wil u doodmaak." Maar hy antwoord hulle: "Gaan sê vir daardie jakkals, kyk, ek dryf vandag en môre nog demone uit en maak mense gesond en op die derde dag bereik ek my doel. Maar ek moet nog vandag en môre en vir die volgende dag verder gaan, want het kan nie gebeur dat 'n profeet buite Jerusalem omkom nie. Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en die stenig wat na jou gestuur is. Hoe dikwels wou ek jou kinders by mekaar maak, soos 'n hen haar kuikens onder haar vlerke, maar julle wou nie. Kyk, julle huis word vir julle verwoes agtergelaat. Ek sê vir julle, julle sal my beslis nie weer sien nie, totdat die tyd aanbreek, dat julle sal sê, geseend is hy wat kom in die naam van die Here." Broers en susters, ons lees tot sover uit die Here se woord. Elkeen wat sy woord hoor en wat bereid is om volgens die woord te leef, is gelukkig. Broers en susters, dit was Erfenisdag Vrydag. En elkeen het dit op verskillende maniere gevier. Braai het deel geword van dit wat ons op Erfenisdag doen. En ek het dit ook gedoen saam met vriende. En die erfenis wat ek het en die erfenis wat iemand anders het, is nie noodwendig dieselfde nie. Party was nie by die Voortrekker monument nie, maar hulle was by Paul Kreer se standbeeld. Nie om fees te vier daar nie, maar om te betoog en te sê die standbeeld moet verwyder word. Ons dink oor verskillende maniere terug in die verlede. Maar die punt is, aan die verlede is daar nie meer baie salf te smeer nie, dis verby, dis onder die brug deur, en een mens neem daar uit wat vir jou kosbaar is, maar wat belangrik is, is die hede, en dan vooral die toekoms. En ons wil graag so 'n klein bietjie beheer uitoefen oor die toekoms. En tot 'n mate kan ons ook. Want besluite wat ons vandag neem, keuses wat ons maak, bepaal in 'n groot mate wat met ons in ons toekoms gebeur. Nou gebeur dit wanneer ons so aan die toekoms terugdink, aan die verlede terugdink, dat ons
bekommernissen van die toekomst naar die oppervlakte kom. Hoe gaan ons môre lyk? Hoe gaan ons kinders, se kinders, se verlede lyk? Met ander woorde, dit wat ons nou vandag beleef, kan ek en jy 'n verskil maak? Nou, en dit wat ons vir hulle achterlaat. Broers en sisters, ons word baie keer deur vrees gedryf oor dit wat vir ons in die toekoms lê. Hierdie vrees is baie keer 'n realiteit. Partykeer is dit 'n verdraaide realiteit. En ander keer is dit bloot fopnuus. Daar's verskillende sulke samensweringsteorieë, sou ons dit kon noem, uit die verlede. Ek dink maar aan die een wat die eerste keer na die oppervlakte gekom het in 1797. Toe 'n groep predikante uit die VSA begin waarskei het teen die Illuminati. Van die preekstoele af is waarskuwings aangekondig en dit weer klink dat hierdie mense die wêreld gaan oorneem en voordat daardie eeuw om is, die wêreld gaan beheer en vernietig. Dan was daar die golf van samenswering wat beweer dat die paus die wêreld probeer beheer. Die paus het glo vermomde jesuïte oor die hele wêreld versprei, oral oor lande. En pas op, vooral vir die nonne, want hulle staan hierdie jesuïte by. En dan het ons onlangs weer gehoor van die gevare van die moslems en die Meksikane, soos wat die Amerikaners bang geraak het. Of die Chinese. Ek het groot geword ook met die gevaar van die swart gevaar en die rooi gevaar waarteen ons gewaarsku is. En ja, nou hoor ek deesdae is dit die wit gevaar. Sommige mense se vrees is meer subtiel as hierdie direkte teorieë. Mense is bang vir rentekoerse, vir repo-koerse, vir opbrengskoerse, vir wisselkoerse, vir junk-status. Bang vir die aandelemark en so meer en so meer die ekonomie wat ons lewe beheers. Ander mense is veel bang vir politici, want hulle reken dat die politieke mag bepaal ons toekoms. Dit breek of skep 'n toekoms. Maar wat vrees jy? Vir wie wat is jy bang in die toekoms? Wie beheer jou wêreld? Kan ek en jy met dit wat ons doen 'n verskil maak in die wêreld? Kan ons te midde van al hierdie gevare invloed uitoefen? Kan ek en jy iewers
ergens iets betekent. In Lukas 13 antwoord Jezus op hierdie vraag. Die vrees van daardie tijd was die owerhede, die Romeine en die ouens wat die Romeine aangestel het om oor hulle te regeer. Ons denk een bietjie na oor Jesus en sy disciples' vrees. Jesus was bezig om met mensen te praten oor die koninkrijk, wanneer een groep machtshebbers, fariseers, na hom te kom en om waarsku dat sy lewe in gevaar is. Hierodes, een koning met werkelijke macht oor lewe en dood, was op sy spoor. Jy moet pad gee, want Hierodes wil jy dood maak. Op die oog af was die fariseers besorg oor Jesus' welstand. Hierodes, Antipas, die seun van Hierodes die Grote, was die type persoon wat nou nogal graag omstanders en teestanders geëlimineer het. So die vrees van die fariseers en hulle waarskuwing was nie alleen nie, dit was een wesentlike gevaar. En dalk was die fariseers waarskuwing nou nie altyd uit eerlike bedoelings nie. Dalk het hulle gehoop dat Jesus self vir Herodes wat ook hulle en hulle magsposities bedreig het, saam uit die weg sou neem. Maar nou is Jesus' antwoord interessant. Hy sê, gaan sê vir die jakkals, kyk, ek gaan met my werk aan. Ek gaan met my roeping aan. Ek gaan nog demone uitdryf en ek gaan mense gezond maak. Ek gaan doen wat ek die afgelope 3 jaar gedoen het. Jesus toon nie vrees nie. Hy weet in wie sy hande sy lewe is. En is beslis nie in Herodese nie. En as hy Herodes in jakals noem, dan verwys hy na sy slinksheid en sy vernietigende karakter. Een raak beskrywing vir die koning, maar hy laat nie toe dat hierdie nuus hom ontstel nie. Inteendeel, hy gebruik die geleentheid om juis sy nie vrees, sy nie bang wees, met mense om hom te deel. Jesus is nie gedryf gewees deur vrees nie, maar gedryf deur sy roeping, deur sy passie om God se wil te doen. En Godse wil is om Jerusalem, om mense soos die inwoners van Jerusalem, wat sonder 'n herder is, soos skape wat ronddwaal, by mekaar te maak en te versorg. God is in beheer. En Jesus word gedryf deur sy gehoorsaamheid aan die Vader. En daarom sê hy, Jerusalem, o Jerusalem, hoe dikwels wou ek jou kinders by mekaar maak, soos hy hen haar kuikens onder haar vlerke. Jesus het 2 beelde wat hy in hierdie gedeelte gebruik, sluit by mekaar aan op 'n typiese regheid manier, praat hy van Herodes as 'n jakkals. Een jakkals is 'n dier wat in die nag in die hoenderhok sal ingaan en verwoesting sal saai.
onder die kwetsbares. Hy misbruik sy mag. Soos wat Herodes syne misbruik. En Herodes misbruik mense. En dit bring Jesus by die tweede beeld. 'N sagte, deernisvolle, hartseer beeld wat God gebruik. Hoe hy die kinders van Jerusalem by mekaar wil hou soos 'n hen haar kuikens onder die vlerke hou. En in hierdie vers hoor ons God se hart, sy liefde. Ons kan dit nie lees sonder om God se omgee, sy liefde vir mense te hoor nie. Ons sien hier 'n sagte beeld van God se moederlike omgee. God wil sy volk lief hê en beskerm. Hier roep Jesus uit hoe dit sy begeerte was dat die Jode sy beskermende liefde sou raak sien en daaronder rus en vrede sou vind. Maar hulle wou nie, sê Jesus. Omdat Jesus nie uit vrees reageer nie, kan hy ten spyte van die werklike bedreiging van Herodes op sy taak fokus. Hy bly besig met God se werk. En daarom sê Jesus, ek is besig met dit wat ek in gehoorsaamheid aan God doen. Sy mag oor bose geeste en siekte is bewys van wie hy was, die gestuurde van God, die Messias. Hy het reeds vir meer as 3 jaar lank in gehoorsaamheid hierdie werk van die Vader gedoen. Jesus het doelgerig, planmatig beweeg na die voltooiing van sy taak. God se verbondsvolk het oor die eeue heen die hartseer reputasie gehad dat hulle die gestuurdes van God sy profete verwerp en dikwels doodgemaak het. Ek sal my werk klaar maak. Ek is nie bekommerd oor doodsdreigemente nie. Jerusalem is toch die plek waar profete doodgemaak gaan word en gemaak is in die verlede. Jesus weet dit. Maar sy taak is sy taak, sy werk is sy werk. En hy gaan, ons kan amper sê, meedoenloos daarmee voort. Maar Jesus se woorde is ook 'n oproep aan ons, wat ons self sy volgelinge noem, om ons nie deur vrees te laat beheer nie, om nie ons dade van vandag wat 'n invloed uitoefen op môre, op vrees te begrond nie. Ons lewe tog met die oortuiging dat Jesus saam met die Vader en die Heilige Gees in beheer van die wêreld is. Nie die media of politieke kenners of finansiële adviseurs of supermoondhede. Of wat ook al. Moet ons bang maak nie. Moet ons so verlam in ons vrees dat ons nie ons roeping kan uitleef nie. Ons moet met geloofsvertroue in gehoorsaamheid aan hom leef. Daarom, broers en susters, is dit baie belangrik
dat ek en jy weer een bietjie gaan nadink oor ons roeping. Wat wil die Here hê? Moet ek doen? Ek verstaan dat hy van die lig in die wêreld en die sout van die aarde maak. Ek verstaan dat hy my sy disipel maak sodat ek 'n disipelmaker kan word, sodat ek kan getuig van sy liefde. Dit verstaan ek. Maar hoe gaan doen ek dit? Dit is miskien een van die uitdagings waarmee ons as gelowiges in hierdie tyd mee gekonfronteer word. Ons geloof het, ek kan nie eers sê sitkamer geloof geword nie, dit het 'n slaapkamer geloof geword. Waar ons rustig in ons pyjamas na soveel eredienste kan kyk en boodskapies kan aanhoor wat o so pragtig is uit verskillende kerke, uit verskillende geloofsagtergronde. En as hierdie een nie vir my mooi genoeg is nie, kan ek hom mute en ek kan hom stop. En ek kan na 'n ander een luister, alles in die gemak van my huis, sommer op my selfoon, of voor my rekenaar, of voor my televisiestel. Maar dan baie keer bly die lig van die evangelie ook beperk, tot daar die kamertjie waar binne ek my godsdienst inneem. Broers en susters, die lockdown het ons oorgewig gemaak. In 'n fisiese sin is dit baie keer ook waar. Want ons is meer by die huis, nader in ons yskas, en ons het dalk te veel geëet, te veel ingeneem, sonder dat ons die energie, die kalorieë wat ons inkry, verbruik het. Sonder ons gewoonlike oefeninge. Dalk het dit ook met ons geloof so geword dat ons oorgewig geraak het wat ons geloof aan betref. Ons het soveel ingeneem, maar niks uitgedeel nie. Ons het soveel ontvang, maar niks uitgegee nie. En die bietjie wat ons uitgegee het, was baie keer ook beperk. Ons het dit baie keer ook oor sosiale media uitgedeel. Sonder dat dit 'n wesenlike verskil gemaak het in die wêreld waarin ons leef. Die Here wag meer as voorheen op ons om nie uit vrees, en miskien moet ek daarby byvoeg, uit gemak te leef om ons toekoms te bou nie. Die Here verwag van ons nou meer as ooit om aan te gaan met sy werk, met sy liefde, met sy opdrag aan ons. Doen wat ons moet, doen meer as wat ons moet.
want ons moet instaan vir ander ook. Dis Godse opdracht aan ons. Waar jy is, met dit wat jy het. Ons behoort ook te sê, gaan sê vir daar die jakkalse, wat dink hulle die mag, wat dink hulle beheer ons lewe, ons doen wat ons moet in gehoorsaamheid aan God, en ons glo en vertrou, dat hy ons onder sy vlerk hou. Dis genoeg vir elke dag. So bou ons 'n toekoms, en as ons 20 jaar verder hierop terugkyk, is dit 'n verlede waarop ons trots sal wees. Amen. Kom, laat ons saam die Here dank. Hemelse Vader, daar is soveel dinge wat ons verlam. Soos in die tyd van Jesus, is daar soveel magshebbers wat vrees inboesem. Daar is soveel sake wat ons skrikkerig en oorversigtig maak. Soveel so dat ons soms nie doen en uitkom by dit wat U van ons verwag nie. Here, daarom pleit ons by U dat U ons ook sal help om sonder vrees ons roeping te vervul. Amen. Broers en susters, ontvang die seën van die Here en gaan huis toe in vrede. Die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly met ons allemaal. Amen.